ek het vir die eerste keer van 'n Daniel opgeneem is reg deur geslaap. Ek voel soos 'n nuwe mens. En nou? Wat's fout? Ek sommer simpel. Ek dink die hormoonbehandeling het ingeskop. Just second thoughts. Ek weet dit selfish, maar asseblief jy mag beter surrogaat wees. Ek kan nie ophou om aan Vivienne te dink nie. Dis soos 'n kanker wat my opvreet. Sy's niks van jou nie, Vanessa. Was nog nooit, jy vergeet van haar. Sien ek word so sy. Sien hoe my kop los my. Impossible. Jy's die synste mens wat ek ken. Dis in my gene. Maak nie saak hoe hard ek daarteen beklei nie, sy's deel van my en sy's deel van my kind. Sy sê Carmen moet teleurstel. Ek sal nie kan handle. Vanessa, hou op. As ek jy was, sou ek die laaste mens gewees het wat ek as 'n surrogaat wou hê. Ek weet ek kan nie my DNA aan julle baba oordra nie, maar nogtans sien ek word mal of iets. Kyk na daai pragtige dogtertjie. Sy's proof dat jy 'n wonderlike ma is. En jy's 'n 10 keer beter mens as ek. Ek kon nie vir iemand beter gevra het nie. Wat sy so lank. Soms met die vlek mena gepraat het. Nee, dis beter hier, neutrale grond en daar's minder kans dat sy in openbare sien sal maak. Ek sal nou op enige ander plek wil wees net nie hier nie. Sy gaan my nooit vergewe nie. Jy hoef nie te wees nie. Ek sal alleen met haar praat. Dis ek wat dit wou stil hou en vir haar gejok het. Ons is saam in die ding. Wat maak julle nog hier? Julle is wat het uit by die flat weg. Ons wag vir jou. Daar's iets wat ons vir jou moet sê. Dit klink heavy. Ek wil net jy moet weet jy's 'n stunning vriendin en ek sal nooit as vrees iets doen om jou seer te maak nie. Ek wil nie jou vriendskap verloor nie. En ons kan nie vir 'n beter flat met vra nie. Okay, nou maak julle my worried. Moenie vir my sê Willem wil ons uitskop nie. Ons het niks verkeerd gedoen nie. Dit gaan nie oor die flat nie. Nie direk nie. Dit gaan oor my. Ag, dankie tog jy's hier. Lorie het gebel, hulle het by die fabriek ingebreek. Dit iemand seer gery, wat's gesteel? Sy is heeltemal hysteries. Sy maak nie sin nie. Bel die polisie en sê hulle moet my daar kry. Okay, dit maak so. Bel sommer vir Andre ook en sê vir hom wat gebeur het. Ons kan later chat. Ten minste het ons probeer. Nou, Rik het my vertel wat gebeur het. Ek wou net hoor of jy okay is. I'm getting there. Thank you for calling. As dit nie vir jou was nie, het ek langer in hierdie plek gesit. How are you coping? 'N Minuut, 'n uur. Dag op 'n slag. Rieke se besoeke is al wat my krag gee om aan te gaan. You're a strong woman. You can do it. I have to go. Hang in there, Marianne. Bye. What do you want, Willem? Sê vir jou kliënt, ons is quits. De Wit het gesê hy soek detail. Hy sal nie teleurgesteld wees nie. Mr. Basson is not my client anymore. Slim move. Leave it with me. I'll see to it that he gets it. Ek kan dit vir hom e-mail, dan hoef jy nie direk met hom te deal nie. Oh, you're doing me favors now? Moenie my soek nie, Lisette. Just one question. You were adamant you were not going to help him. What made you change your mind? Hy wil ontslaar raak van sy vrou en ek wil ontslaar raak van hom. And you don't care how this impacts on your former lover? Daai tyd was sy 'n sexy cougar. Nou is sy net 'n sad ou vrou. You're a pig. Is ons almal nie, man nie? Sodra die conquest gemaak is, is die chase verby.
Ek is amper net so groot gemors as Kevin. Mense sweer, daar is die koffie in stasie sessie. Maar daar is. Het is net lekker daar om deur so 'n mooi glimlag bedien te word. Wel, as jy bedien wil word, moet jy 'n tip los. Hy is ongelooflik. Emma het my gesê, ek kalm my hoed af vir jou. Nou, dis wat jy gedink het toe ek aangebied het, nê? Pat jou koffie, ons wil vroue dinge gesels. Ja, baas. Hy het amper 'n oorval gekry toe hy hoor ek gaan swanger raak. Ja, met 'n baba wat jy sou moes weggee. Ek weet hoe graag hy 'n pa wil word. Dit is hoekom ek bly is jy het aangebied om te help. Dit is 'n perfekte oplossing. Ek wou dit doen om iets te bewys. Dat ek omgee. Dat ek 'n goeie ma kan wees. Jy is 'n goeie ma, Emma. My ma dink jy so nie. Nee, jy mag nie opgee nie. Wys vir sy verkeerd. Wat het jou laat besluit om dit te doen? Daniel. Hoe kan ek dit nie doen as ek dalk sy lewe kan red nie? Dis waar ons verskil. Jy het nie vir een oomblik aan jouself gedink nie. Dit gaan net oor Daniel. Swaar. Dit gaan nie oor my nie. Dit gaan net oor Daniel. Hi, drie tyd kom my koffies asseblief en my ek sien nie meer kans vir die kliniek se nie. Sit sommer 'n paar muffins by, hulle het my gewaarsku dit toets gaan lank vat. Gee my 2 minute, ek pak 'n mandjie. Emma. Wag. Ja, maar ek het jou uitgetrap. Ek het my soos 'n buffel gedra. Vergeet dit. Ek is net bly jy kon 'n ander uitweg kry. Eerste keer in my lewe dat ek 'n uitweg genoem word. Hi, kan ek help? Goeie dat Jacob het takeaway gevat. Sammy, as daar groot skare by die fabriek. Hi, wat het jy gehad om te doen gago? Jy wanneer albei volle manager qua. Is Gabby nog in 'n strange by? Sy en Romeo wou met my praat oor iets vanoggend en toe kom roep kan nie my. Sy het niks van my gesê nie. Well, apparently wil sy my gevoelens nie seermaak nie en sy wil my nie verloor as 'n pel nie. Dink jy sy het 'n issue met my en Romeo se koppel? Julle 'n koppel? Dit is nog nie official nie, maar ek het haar vertel ek het 'n crush op hom en die feeling is mutual. Het hy gesê hy like you of dink jy net so? Vrou weet sulke goed. Sê vir Gabby sy moet inpop by die butiek as sy terugkom. Wat het Ketiwe gesoek? Vir jou. Wat 'n soort pel is jy? Jy en Romeo is die puts. Wat het sy gesê? Basically dat sy verlief is op Romeo en dat hy dieselfde voel en dat jy daarvan weet. Sy het my vertel na ek en Romeo begin date het. En toe bly jy stil en hoop sy gaan dit ooit uitvind nie. Ons wou haar vanoggend vertel maar toe gebeur die fabriek ding. Imagine hoe gaan sy voel as sy agterkom. Jy het daar vir die vol gehou. Ek weet. En nou moet ek ook vir haar lieg. Jammer. Dit is die laaste keer dat ek vir julle kawe. Vertel haar, anders doen ek dit. Sien jou heeltemal te my. Oh, that is going to change. How about drinks later? I'll call Aggie to find out if she's available. Ek mis dit vir niks. Sorry, Gloria wil met jou praat. Ag, verskoon my asseblief. Of course. Hallo Gloria, wat's die probleem? Do you have this in my size? I'll check in the store. De weet. Ons het niks verder vir mekaar te sê nie, Leserie. Of wil jy my weer van iets beskuldig en met 'n vuurwapen dreig? I just thought you might want this. Willem asked me to give it to you. I also emailed you an electronic copy. Oh, hy is toch niet zo dom soos hy lyk nie. Let me just warn you, you might get an angry call from your wife. I told you about Willem's statement. I also warned her that there'll be serious consequences if she continues to harass me. I know you're looking for another lawyer. I was just wrapping things up.
Ek sou nie vir iemand anders gesoek het as dit nie nodig was nie. Maar dis onmoontlik om saam met jou te werk. Ek weet nie waar ek aan of af is nie. Oh. 2019 has been unusually tough, which made me edgy and irrational. But I've got it under control now. I won't let you down. Jy kan jou sterre dank, jy is mooi en slim. Sy kon nie genoeg kry nie. Sy het hoeveel keer gesê, meneer Basson kan haar nie tevrede stel nie. Don't let that upset you. It's exactly what we need to get her out of your life. Ek moes nooit met Erika getrouwd nie. Haar was net een vrou van my. Sy wil my nie heen nie. Kapone sê, jy het my gesoek. Ek wil net check of jy okay is. Jy het my vanoggend nogal uitgefreek. Sorry. En nou freek julle my nog meer uit. Ek beloof eers, jy gaan klaar luister voor jy iets sê. En jy gaan nie kwaad wees vir Gabby nie. I'm to blame. Waarvan praat jy? Ek het agtergekom met feelings vir my nie. En ek voel unfortunately nie dieselfde nie. Ek het eers uitgevind na ek vir Gabby gevry het om te date. Wat fuck, kyk of het werk vir ons jou vertel. En ek weet het gaan weird wees vir Rick, maar ons wil jou vriendskap verloor nie. Ek is verskriklik jammer, ek het vir jou gejok. Relax. Dis glad nie 'n big deal nie. Ek het klaar iemand anders. Jy was nooit eers in die picture nie, Romeo. Ken ek hom? Capano. Dis eintlik nog 'n geheim, maar ons is crazy oor mekaar. En hy sê my niks. Ek sê mos, dis nog 'n geheim. Sien julle vanaand. Glad nie skuldig dat dit so vroeg is nie. My dag kon nie erger gewees het nie. En ek wag om te hoor wat Vanessa se results is. So, ek het ook 'n verskoning. I don't need an excuse. I accept celebrating the fact that I'm not in hiding anymore. Uh-huh. You know, the worst part of it was not being able to be there for Bonita. I feel like the worst friend ever. Jy het jou eie drama gehad. Ja, it doesn't come close to what she went through. And what Vanessa offered to do for them made me realize I have to focus on the positive. Yeah. Wilt u droe wit, sublief? Ons was rarig worried oor jou. Ah, because it's all in the past. You know, if I let fear rule my life, then those thugs win, ne? It's not gonna happen. Huh? Okay, Lisette is back. Yes, you bet. Well, now my father can move back to Meshameng's place without stressing about me. Gaan hy nie permanent by jou intrek nie? He wants to keep an eye on the house. Kan nie glo dis nie meer hier nie. Sjoe. Sy was soos 'n tweede ma vir my. Elke keer as ek by op die koffie inloop, verwag ek om haar te sien. You know, Papa doesn't want to talk about it, but I know he misses her a lot. Yeah, that's why I'm planning a big splash for Christmas. Thanks, kids. Ja, op 'n ekstra spesiale Kersfees en 'n baie beter 2020. Oh, yes. Oh. Yes. Vision 2020. Ek is nou by julle. Ek wil net gou vir Justin laat weet dis all systems go. Laat weet sommer vir Aggie en Wins ook. Sal ek vir ons plek bespreek by Le Petit Paris of is julle vir sushi? Rein check. Julle twee kan gaan. Ek wil net in die bed klim. Ek het gisteraand nie 'n oog toe gemaak nie. Ek het vir die eerste keer soos 'n baba geslaap. Ek het geweet die toetse gaan sê jou clockwork is 'n embryo se droom. Kan ek maar vir Daniel die goeie nuus gaan gee? Natuurlik. Jy en Emma het my laat besef dit gaan nie oor my insecurities nie. Dit gaan oor hom. Hoe kan ons ooit vir jou dankie sê? Vra my weer as my cravings inskop. Dit gaan werk. Moet werk. Die ergste is, daar's nie plek om weg te kry nie. As ek uit my kamer kom, loop ek in hom vas. Nou begin hy weer.
Ek is al so moeg vir sy gekerm oor my ma, ek kan skree. I'm not getting involved. Met ander woorde, jy kies Rikke se kant. You know I'll always support you. But I get where Rikke is coming from. Sort this out with him. Wil jy iets hê om te eet ook? Net koffie is reg. Dit help nie, jy ignoreer my nie. I am going home for a shower. Pick up at 7. Just but. Ek wil nie met jou beklei nie, Lex. Moet my dan nie in 'n blik druk nie. Maak dit baie swaar. Gaan kuier net een keer. Sodat sy weer beloftes kan maak soos laas. Nee, dankie. Ek het genoeg gehad. So jy skryf haar af. Alles wat sy vir jou opgeoffer het, beteken niks. Ek klou soos 'n waansinnige aan daai goeie herinneringe vas. Dis al hoe ek nog lief kan wees vir haar. Maar ek's nie jy wat haar blindelings kan vergewe vir enige iets nie. Sy het my te veel al teleurgestel. Ons moet jy asseblief net ophou. Ek het 'n helse week agter hier. Ek het nie julle gefight op nodig nie. Jy gaan nie vir Rikus verander nie. Los vir Alexa, sy reg is om my heks te vergewe sal sy. Ek is blij tot jou sinne gekom. Goeie besluit. Moenie vir my sê jy het klaar vir Kapane gekonne nie. Ek kon nie. Hy het 'n meeting gehad met ons boekhouer. En hy het nie eers vir my kom baie sê nie. Ek sal hom moet vasvat. Sorry, ek het jou en Romeo van net laat stres. Kom jy het my gesê hy van Romeo is dit eintlik Kapane was. Ek wou uitvind of jy okay sal wees as ek een van ons vriende uit. Fine. Maar kom met Kapane my vanoggend uitgedinge sodat jy nie vertel het vir my en Romeo nie. Hy is net so skuldig. Ek sê mos, ons hou dit eers stil. Los dit nou. My foon, ek kry dit gou. Hallo mooi ding. You know? Hey, ons kan gaan. Ek's klaar. Gang. Hey, pal, jy is omtrent 'n dark horse. Ek hoor nou iets van klein feite. Die man hoor niks, maar jy sien wat aangaan. Lee hier en check ons allemaal uit. Jo, ek so oud soos jy was, het ek ook nie gepraat nie. Elma het gesê, ek het my woorde gespaar tot ek volsinne kon praat. Sy het gereken as drie goed wat mens nie meer mors nie is. Kos, tyd en woorde. Skiemo, ons twee is dieselfde daar. Ek het altyd gefantasiseer dat ek saam met my pa gaan visvang. Maar dit het nooit gebeur nie. Is dit okay as ek en jy dit saam doen? Wanneer jy gesond is, koop ons vir jou visstok. Dan gaan kamp ons langs die viswater. Net ek en jy, die natuur en die stilte. Dis waar mens met jouself connect. Ons het woorde nodig nie. Slaap maar. Ek gaan nêrens nie. En onthou, maak nie saak wat gebeur nie. Ek sal altyd daar wees vir jou, buddy. Quins. Ek het al begin dink jy het vergeet van jou hoenderpasty. Ek het by 'n kliënt vasgeval. Skus, jy wou seker al sluit. Hey, ek het nie besef as al toemaak tyd nie. Hoekom skop jy my nie uit nie? Ja, hy is heeltemal te ordentlik. Jy het nie dalk vir my ook 'n dis wat ek net kan warm maak. Daar's bebootie wat iemand nie kom haal dit nie. Hey, dis my gelukkige dag.
En as jy hier sit en werk, die spook in die Welman huis weer te veel geraak. Hey, spook is skrik vir my, nie andersom. Ja. Wil jy nie liewer by my en kan nie kom eet nie? Raak seker eensaam in daai groot huis. Ai jong, ek is so besig om my goed uit te sorteer. Ek kom skaars agter, ek is alleen. Kan ons daarna aan maak? Dis vanaand ek in my inbox. Gaan my tot na middernag besig hou. Oei, sterkte. Jy weet nie dalk van 'n betroubare ouer huis in hierdie gebied nie. Vir jou ouers? Nee, is vir my vriend van my se ma. Sy is baie ongelukkig in die plek waar sy nou bly. Hillside ouer huis. Gaan praat met Netta Norke. Almal noem haar matrone, sy bly al donkie jare daar. Het jy dalk 'n nommer vir die ouer huis nie? Nee. Matrone werk by die Hillside Kliniek. Sy besit die boekwinkel ook. Jy kan haar by een van daai twee plekke kry. Hoe hanteer sy besigheid as sy 'n ou fossiel is? Jy speel met jou lewe om haar dit te noem. Sy sal ons albei onder die stof werk. Sy regeer daai ouer huis met 'n ysterhand. Al dien sy nie meer op die bestuur nie. Ah. Klink vir my soos 'n soort tannie met wie my vriend moet praat. Mense hoor seker baie stories van ou mense wat sleg behandel word in sulke plekke. Glo my, Matrone sal dit nie toelaat nie. Nee, jy kom nie aan daai vrou se verkeerde kant nie. Dan sal ek aan my spoor moet trap, hè. Dankie vir die advies en 'n lekker aand. Sterk met die inbox. Dankie. Bye. Sal hy jammer te wees om so 'n knap vrou te laat vergeet. Die vraag is, onthou jy my nog net dan ook hier? Jy's so vroeg besig. Ah, jy's wakker. Ek kan nie onthou wanneer laas ek jou hoor neer het nie. Ek het eers agtergekom hier. Nog een van my vreemde gewoontes. Nie so vreemd as daai konkoksie nie. Glo my, dit smaak lekkerder as wat dit lyk. Komkommer, spinasie en avos. Plus druiwe vir die soetigheid en gemmer vir die narheid. Die sap is super gesond en dit bevat alle minerale en vitamiene wat 'n mens nodig het. Geniet dit. Ek maak vir my spek en eiers. Die sap is vir jou. Het ek 'n keuse? Nee. Want jy is kleintjie se habitat vir die volgende 9 maande. Dankie. Proe, jy gaan mawies daaroor. Wat is sleg nie? Folinsuur is uitstekend vir die baba se groei. Wat gaan jy my nog injaag? 'n Hele paar goed, alles baie gesond. Jy moet gewoond raak daaraan. Ek kan altyd iemand by die kantoor omkoop vir 'n ongesonde bederfie. Vergeet dit, ek gaan julle met valk oot ophou. Dis oop. Jalla. Shubi dubies. Good morning. It's coming ready for a day on the town. Sy's so opgewonde, sy sit blankal reg. Dankie dat jy hulle uithelp. Ek het nie geweet hoe maar vandag besig te hou nie. Ek gaan kry gou. Ek sal moenie dat sy daai sap mors nie. Wil jy dat proef? Jy is so vroeg weg vanoggend. O, is dis kans gehad om te chatty. En gisteraand het jy nie uit jou kamer uit gekom nie. Waar wou jy hulle praat? Oor jou en Kopano. Ek kon my om nog minoveer. Van wanneer af is julle saam? Wat maak dit saak? Hoekom is julle so nosy? Ons stel net belang. Considering dat jy en Romy nie vir my die waarheid vertel het nie, skuld ek jou nie 'n antwoord nie. Dit is nie nodig om so aggro te wees nie. Jy het vir my in my gesig gelieg, Gabby. Ons wil nie beklein nie. Ons probeer net verstaan. Daar is niks om te verstaan nie. Los my nou uit. Oh.
It's not a problem, Marianne. You can call as many times as you like. Ek se gou praat, ek het nie baie tyd nie. How can I help? Toe Chris laas in Suid-Afrika was, het hy gepraat van skei. Ek is seker of dit nog die geval is nie, maar ek wil voorbereid wees. And you need representation. Ek wil jy met my verteenwoordig. Even though I couldn't keep you out of prison. Ek jou bes gedoen. Hulle sê dis my eie skuld dat ek hier sit. Chris is not going to be happy when he finds out. Maybe best to choose someone else to represent you. Ons nie Chris se besluit nie, ek vertrou jou. Well, you don't have to wait for him to initiate the divorce proceedings. You can do it. Proving that the marriage has irretrievably broken down won't be hard. Ek weet dit klink simpel en pateties, maar ek het nog nie alle hoop verloor nie. Dalk wie weet enigiets is moontlik. I understand. My tyd is op, ek moet gaan. Okay, take care, Maria. Bye. Ek weet nie wat jy vir Erika gesê het nie, maar sy is soos, my dogter sal sê, spooked. That was the intention. Ek hou van hoe jy dink. Dis hoekom ek jou as my prokureur wil hê. Nie net vir my egskeiding nie, vir besigheid ook. What sort of business are we talking about? Diversief. Are you okay? Ek weet nie, ek voel net skielik dronk. Have a seat, I will get you some water. Vat my Hillside Clinic toe, asseblief. Wie se beurt was dit om gisteraand skottelgoed te was? Daar is nie meer iemand wat agter ons optel en skoonmaak nie en ons moet nou almal ons kant bring. Van nou af gaan elkeen weet wie die asblik moet uitvat, wie se beurt dit is om die badkamer skoon te maak ensovoorts ensovoorts. Ek sal vanaand 'n rooster opstel en julle beter dit volg. Is reg so. Ek is bly ons verstaan mekaar. Dis al hoe ons in vrede en harmonie gaan saamleef. En net om te wys ek hou niks teen julle nie, sal ek die inkopies vir die week doen. Hulle het sy in 'n tiran ontaard. Sy was nooit geplan met sulke goed nie. Sy was. Maar omdat Evelien en my ma vir alles gesorg het, was dit nooit 'n probleem nie. Maar ek hoop sy chill. Jy hoop verniet. Amy het een vakansie geweier om 'n hotelkamer met haar te deel. My pa moes vir haar 'n ander kamer boek of sy terug vlieg huis toe. Wat gaan ons doen? Ek sien nie kans om in 'n koshuis te bly nie. Jy het wel blyplek aangebied. Maar voor ek geweet het sy housekeeping issues, dit voel asof ons by Alexa aangetrek het. Ek wens sy wil by Vakani gaan bly. Nou, hy het dit al voorgestel, maar ek kan nie sien dat dit gou gaan gebeur nie. Dalk moet ons die saak 'n bietjie aanhelp. Die man is te goed om waar te wees. As ek self navorsing oor hom gedoen het, sou ek dieselfde gedink het. Ja. Van wie praat julle? Clinton Selee, die CEO van Women and Children Matter. Dis 'n NGO wat heel jaar lank bewustheid skep oor vroue en kindermishandeling. Nou, hulle voorsien tot blyplek en onderrig vir die wat dit nodig het reg oor Afrika. Oh, dit klink amazing. Hi. Hey. Wat is klink? Hy is vir 15 minute later geskeduleer sodat ons so kan brief. Dankie. Ek beloof, dit sal binnekort minder dol gaan. Kan ek vir jou 'n cappuccino bring? Nee, dankie. Bonita het my die dood vir die oë gesweer as ek net dit binne 'n sekere tyd opdrink nie. Wat is dit? Sap vir 'n voornemende swanger vrou. Vanessa gaan die surrogate wees vir Bonita en Sandra se baba om Daniel te help. Wow. Is dit normaal om so openlik oor te praat? Ons familie is niks taboe nie. Sonder in elk geval nie hoekom dit 'n geheim moet wees nie. Wat wil ek weet voor meneer sal jy opdag? Neil Johnson arriveer môre aand. Hy word spesiaal ingevlieg vir die funksie. Meneer sal jy 2 ekstra versoeke. Dis baie kort kennisgewing, so jy kan dit weet. Is dit doenbaar? Ek dink so. Ek het klaar 'n paar van my kontak sou bel. Ja, gedaan julle. Ek hoef net nie eintlik nog versoeke nie. Ja, hier is hy nou. Hey. Vanessa, dit is Clinton. Clinton, ek het besef jy is 'n kliënt nie. Ek is. Wow, kom hier. O, sit asseblief.
Ek en Clinton was saam op skool. Hy was 2 jaar voor my. Is dit al? Justin en Diederik sal nie belang om julle storie te hoor nie. Natuurlik stel ons belang. Absolutely. I mean, waar presies pas jy in? Wel, ek was mal verlief op Vanessa. Ja, okay. Ons was 'n item. You look amazing. Maar alles lyk beter as poniesterte in 'n mosterdgeel skoolrok. Baie kort skoolrokkie. Ek sien nou nog jou bene voor my trap op pad biologie klas toe. Dis hoekom jy my altyd eers laat loop het. Dit is beslis nie omdat ek 'n gentleman was nie. Hoe gaan dit nou met Lisette? Still traumatized, I suspect. But she doesn't want to get help. Kon hulle al vasstel hoe die boewe ingekom het? Hey, mamzo, I'm not sure. Dit voel vir my deesdae of Hillside onder 'n plaag gebuk gaan. Dat soveel dinge skeef geloop die afgelope tyd. Charmaine en Olivia wat weg is, Lisette se beproewing en klein Daniel wat by die dood omgedraai het. Mimle. What's the matter? Ek weet nie, ek voel net 'n bietjie duiselig. Did you take any medication today? Net vitamines. Okay, come with me. Hoe gaan dit hier saam met jou? I'm fine, thanks, Matrone. I'm not losing sleep over a few things. Wat? Die man, wat's fout met hom? I don't know. One minute we were talking and the next he couldn't even stand up straight. Wat ken jy hom? Excuse me. This is very important. Excuse me, Matrone. Hi, Pam. I hope you call in to tell me you got the affidavit from Dr. Mesner. Okay, email it to me. I'll read it as soon as I can. Awe, hoe lyk dinge? Sjoe. Gabby is nie hier nie. Sy sit met die delivery. Ek soek eintlik vir jou. Hoekom? Is iets fout? Nee, ek's net surprised. Jy wil heeltyd weet hoe ek oor Gabby voel. Meanwhile is jy self besig om 'n fassie in te katrol, maar jy sê my niks. Hoe lank is julle saam? As ek vir Katie reg verstaan, gaan dit al 'n hele rukkie aan. Ja. Ek verstaan jou nie, bra. Jy het vir my gesê ek en Gabby moet honest wees met Katie. In feite was adamant. Maar jy is net so guilty. Ek wou hard dat julle mos eers uitkom met die waarheid. Vir wat? Wat maak dit saak as jy en Katie van mekaar hou? Dis complicated. Hoekom moet jy en Gabby stil gebly? Sy wou eers seker maak als werk uit en ons was nie seker hoe dit almal se vriendskappe gaan beïnvloed nie. Dan verstaan jy men Katie se predicament. Ons het vir dieselfde rede stil gebly. Hoekom moet jy en hoe so byvra? Ek sukkel net om alles uit te figure. Ek moet gaan. Hoe lyk dit, oupa? Dit lyk Nandi, oupa se bambino. Okay, what do you want to stick on next? Die balletjies. Oh, great. Ja. Hallo, Boetie. Hou jy van die balletjies? Oké, kersfeesvenster. Wie se oulike idee was dit? Carmen, she thought it would make Daniel happy. Dit gaan hem baie gelukkig maak. I hope it's okay. We don't want to disregard clinic rules. Ek dink dis pragtig en nee, jy oortree geen reëls nie. Ek weet jy wil wildheid toe gaan vir die vakansie, prinses, en ek beloof ons sal daar uitkom. Sodra Boetie beter is. Hy moet saamkom. As hy aanhou beter word, gaan ek beslis saam. Alexa, jy kan maar vir Jacob van die serie vertel. Soos julle weet, behandel dokter Wessels Daniel nou vir 'n maand en volgens die nuutste uitslae is die infeksie weg. Dis fantasties. Hy is nog nie naastebei gesond nie, maar ten minste is hy nou buite gevaar. It's about time this family gets some good news. Papa, Vanessa wants us to look after Carmen for a bit longer. Oh, just double dolling with my Nana. Hi, it's Vinci. Ongelukkig nie, maar hy sal nie lank wees nie. Oh, so hoeveel tyd het ek? 5 minute? 10?
Wat gaan aan? Ek het 'n breather nodig. I mean, Vince is die liefde van my lewe, maar a girl het nou en dan space nodig. Ek kan nie daarmee strei nie. As jy nie omgee vir 'n bietjie geselskap oor die naweek nie, kan ons 'n date maak vir 'n romcom fest. Deal. Maar eers moet jy my join vir blueberry cheesecake. Wow. Jammer. Wow. Iemand is gewild. Dis Malume Jacob. Correction. Dis Carmen. Ek verstaan nie. Ja, wel. Malume Jacob en Lisette help om nie ICU vir Daniel te Christmas fire. En sê die emoticons discover. I wonder of my oom weet sy foon is gehijack. Wel, ek het haar so baie opgepas die laaste tyd. Dis eintlik goed dat Lisette hulle entertain for a change. Ek's verskriklik lief vir haar, maar dit is possible om 'n Carmen energy overdose te kry. Wat nou? Ek sal enigiets doen vir 'n tennis energy overdose. Sorry, dit was insensitive van my. Ja, is okay. Ek het môre my volgende afspraak met die maatskaplike werker. Dis elke keer se eksamen waarvoor ek kan leer nie. Jy hoef nie te leer om 'n goeie maat te wees nie, Emma. Jy's a natural. Hey! Hey, dis 'n lekker verrassing. Verlang. Nie vandag nie, Tandwasam. Ek is hier vir goal time. Emma vat gou 'n 10-minute break. customers. Doe, weg is jy. So, so, so. Hey, lekker met die cheesecake. Oh, thank you. So, wat gaan aan? Hi. Gister greep jy my te blote en soen my. En vandag hoor op die Romeo ons is in 'n relationship. Ek het klaar los, Sakubani. Mooi. Want ek het nie 'n klou gehad wat om te sê nie. Romeo en Gabby het altyd geweet ek hou van hom. En toe hulle vir my sê hulle is 'n item, dit was so embarrassing. Ek moes iets doen om nie soos 'n tattoo voel te lyk nie. Hoe het jy by my gekom? Jy het op daai oomblik verby gestap en toe sê ek sommer ek hou eintlik van jou en nie van Romeo nie. En dis son? Ek wou keer dat hulle te veel vrae vra. Sorry, ek moes dit nie gedoen het nie. Dis son plan my nie so erg nie. Dis die kamstige relationship wat ons het. Hulle gaan agterkom dis 'n leeg storie. Ek het gehoop ons kan vir 'n rukkie nog pretend. Maar jy's reg, ek sal vanaand vir hulle die waarheid vertel. Ook dat ek niks daarmee te doen gehad het nie. Dis dierbaar van Carmen net sy boetie se venster versier het. Dit lyk pragtig. Ons moet onthou om die kindersaal ook te versier. Ek kan nie glo dis oor 2 weke Kersfees nie. Jaar het gevlieg. Gaan Rikus oor die Kerstyd België toe? Nee, hy wil nie my ma alleen los nie. Ek verstaan nie hoekom hy verantwoordelik voel vir haar nie. Dis al haar tweede keer in die tronk en sy kan niemand behalwe haarself blameer nie. Ek het haar nou die dag gesien. Het Matrone vir haar gaan kuier? Nee. Ek was saam met Annie Elsje daar. Sy gee dramaklasse vir die dames. Ons maak almal foute, Alexa. Jou ma is net 'n mens. As Hilda haar kan vergewe, kan jy ook. Ek sê hom saam. Ben het dit nie verdien nie. Maar dit was 'n tragiese ongeluk en jou ma boet nou daarvoor. Hopefully you know the difference between your vitamins and sleeping pills. Dankie dat ek dit vir 'n rukkie kon afslaap. Plezier. Go well. Thanks. Bye. As Benny op haar verlief was nie, het dit nie gebeur nie. Gaan Matrone nou verskoning maak vir haar. Hillside Kliniek, goeiemiddag. Ek skakel hier deur na sy sekretaris. Was Vanessa Kraan in die hande nie? Nou, ek het haar vanoggend laas gesien. Ons het 'n meeting gehad met die CEO van Women and Children Matter. En wat 'n meeting. As ek dit nie self beleef het nie, het ek dit nie geglo nie. Waarvan praat jy? Kyk, ek staan nie even stories aan dra nie, maar Justin was ook daar en Emma. Die Sparks het behoorlik geflaai. Wat? Vanessa het nie besef meneer Solje is die enigste ou wat op skool haar kerel was. Kom tot die punt, Diederik. Ek moet gaan kook. Okay, lang storie kort. Daai twee het so geflirt, dit was amper 'n sonde om te aanskou. Mense sal nie dink hulle het mekaar jare laas gesien nie. Jy oordryf. Vanessa is baie professioneel as dit oor haar werk gaan. Daar's altyd 'n uitsondering op die reël,
En Clinton Silje is verseker die uitsondering. Hulle is samen weg met sterre in hulle oë. Weg? Waarheen? Hulle het nie gesê nie. Maar as ek moet draai, gebruik jy verbeelding? Gaan jy huis toe vergeet van Vanessa? Sy gaan nie vroeg terug wees nie. Hi. Dankie dat jy gekom het. Hoekom wou jy ons sien? Oor vanoggend. Jammer, ek het so te kere gegaan. Dit was verkeerd. Dis okay. Bygones. Jy is nie die enigste een wat verkeerd was nie. Ek en Romeo moes nie ons verhoudinge geheim gehou het nie en ek moes nie vir jou gejok het nie. Gabby is reg. Sorry, ook van my kant af. Dankie tog, al die misverstande is nou opgelos. Dit was aaklig om die hele tyd op eiers te loop. Daar's nog iets wat jy moet weet. Ek was ook nie heeltemal eerlik nie, maar ek het net gedink. Wat jy plan? Ek hoop net jy laat my girlfriend op nie. Sy wou ons sien. Brown sugar. Moet my nie sê jy het vergeet van ons date nie. Sorry babe. Ek het nie besef hoe laat dit is nie. Ek moet gaan, julle. Wat was dit wat ons moet weet? Ek wou net sê ek het die household kitty geraid vir triple ply aloe vera loop papier. Is dit al? As ek nie nou sluit nie, gaan my boyfriend kwaad wees vir my. Sorry guys. Ons chat later. Rikus, wat sê die neurochirurg? Hy is blyk vorder so goed. Volgens hom is ek amper daar, solank ek nie my oefeninge afskeep nie. Goeie advies. Moenie lui raak nie. Ek sal nie. Net hoe kry ek 'n terugslag en moet weer die rolstoel gebruik en dit sal nie goed wees vir my image nie. Dis wonderlik om te sien dat jy so positief is. Dis grootliksste dank aan Eugenie. Hoe gaan dit met haar? Sy stuur so af en toe vir my boodskap om te vra hoe dit gaan. Maar deesdae weet ek nie hoe om te antwoord nie. Hoekom nie? Ek voel skuldig dat ek kan loop en sy nie. Soos ek haar opgesom het, sal sy bly wees vir jou. Dink jy nie so nie? Wat vertel haar dan? Dit gaan jou gemoed ook ligter maak. Dankie vir die chat, matrone. Plezier, kind. Hey, hoe gaan dit? Bly daarom lekker? Span net nog 'n dak oor my kop. Wat weet jy? Ek sien hoe jy na my kyk. Wat verwag jy? Ek weet presies wie jy is en wat jy gedoen het. Jou sondes gaan jou nog inhaal. Hoor wat ek vir jou sê. Ken ons mekaar? Nee, maar ek sê jou lankal op jou plek gesit. Dit skaam jou. Wie dink jy is ek? Die selfsugtige buffel wat sy stomme ma afgeskryf het. Jy is dan die Romie se jongste. Ek het jou 'n paar maande gelede in die ou huis gesien. Dit was die eerste keer in 4 jaar wat jy by haar was. Dit is 'n fout. Ek ken nie so iemand nie. Sy het my alles vertel. Hoe jy drink en jou geld wegdobbel en dan bel jy nooit. Maar natuurlik is sy nie jou probleem nie. Net nog 'n ou mens wat in eensaamheid moet vergaan. Hoe durf jy jou eie ma so behandel? Wat het jy vir jouself te sê? Ek luister. Jy weet beson, aangename kennis. Mag ek jou my matrone noem? Ek het hier die Welman huis gekoop. En soos ek gesê het, ek ken nie tannie Romy nie. En jy lyk dan op haar na haar seun. Ouderdom. Anders het my geheue of my oë my in die steek gelaat. Jammer, ek het my so misges. Vergeet dit terloops. Ek voel dieselfde oor kinders wat hulle ouers verwerp. Ek wens my twee dogters het so oor die saak gevoel. My oudste, wie weet waar in die wêreld, ek hoor nooit van haar nie. My jongste, sy kuier by haar ouma. Ja, sy bel my dan so eenmaal 'n maand. My troon het vroeër met dokter Welman oor 'n Ben gepraat. Ah, ja. Ben van Staden. Maar Jan Welman het sy dood veroorsaak. Het jy nie die saak gevolg nie? Ja, kyk, dit was groot nuus. Sy hartseer storie. Almal in Hillside het hom geken.
Ek is jammer oor sy dood. Het is moeilik vir mense om te aanvaar iemand is weg en dat die lewe ten spyte van alles aangaan. Probeer die plek afbreek. Raas ek. Skus, ek het so lank begin met jou smoothie. Vat jou tyd. Ek wil eers gaan stort en behoorlik wakker word. Wat het jy gisterand geëet? Hoekom? Ek het vir jou bord kos gelos en dit staan nog net so. Ek het eers laat ingekom en toe se ek reg uit bed toe. Maar dankie dat jy aan my gedink het. Jy is die ou van Women and Children Matter ontmoet. Nee, dis mos Justin en Diederik se projek. Ek het hom gister gesien. Glo dit of nie, ons was saam op hoërskool. Klein wêreld. Dis meer as 20 jaar terug. En hy is nog nie seker om onthou. Gaat met die bek. Charmant. Ek het nog nooit iemand geken wat my so laat lag nie. Sy is daarom tevrede met Brainwave se diens. Wat jy in die besigheid gepraat nie. Nee, het die klagtes gehad nie. Inteendeel. Hey, ek praat nou net van jou. Alles goeie goed? Ja, soos 'n klip. Dis alles te danke aan jou. Hey! Ah, dan ijs, meneer Chalier. Dis oop. Ah, Mora, babysitter reporting for duty. En, as jy so down lyk? Ek het goed geslaap, nee. Dan die eggie. Hi. Yay. Kan ek in Tannie shop vandag? Of course, ek het dan beloof. Wat gaan jy koop? Rok. Aha, en oorbelle? Hoe lyk jou program die volgende week? Het jy 'n paar aande oop? Kom vra jy. Whose number is this? Dis 'n baie oulike rekenmeester en hy was gister by die butiek. Nou, hy's vroeg 30's, lank, seksie en single. Oh, and you asked him for his number, does Andre know? Nee, maar dis nie vir my nie. Ek het vir jou gesê dis vir 'n vriendin. Hallo, wat moet hom vir koffie? Connie, do I look that desperate? He's a complete stranger. Julle pas by mekaar, jy sal sien. Sorry, I'm still following a strict Kevin detox plan. Next year perhaps? Dankie. Dis vir jou. Om dankie te sê. Jy het duidelik nie die nodig nie. Verskoon my. Ek moet by die werk kom. Thank you, but you are thanking me for what exactly? Nou, jy het my gister kliniek toe gevat, is die minste wat ek kan doen. You should be careful with those sleeping tablets. Sal nie weer gebeur nie, ek beloof. Dinge begin net eintlik in plek val. My heel saai toe kom was toe nie 'n fout nie. Glad to hear it. And thanks again for this. Oh, that's good. Jammer, ik moet gaan. Is everything all right? Ja, ik zal later verduidelijken. Lekker dag. Ek gaan na gym na werk vanaand. Sal seker so 8 uur se koers tuis wees. Sweet. Ek moet met 'n girl vir Sundowners en as dit goed gaan, doen ons breakfast ook. En wie is die gelukkige meisie? Blondie van die apteek, die met die bene. Nice. Right, ek's weg. Sien julle later. Ag, 'n bietjie. Wie se beurt is dit om skorrige te was? Willem. Oh. Dis Willem. Mooi was, neef.
Ek hou inspeksie. Jy het my sleutel iewers gesien? Nee. Marikus! Ja? Môre my seun, gaan dit goed? Ag. Ek mis jou verskriklik. Hallo mams, ek mis mams ook. Waar's Rikus? Hielsaar is 'n jol van dat jy toegesluit is. Niemand mis jou nie. Kan ek met Rikus praat asseblief? Die enigste snag is die ou wat jy huis gekoop het. De Wet. Hy is net so skuilie soos jy. En hy onderskat my ook. Oproep vir Rikus. Jy mors my tyd. Ek gaan neersit. Ma? Lex? Dit is so goed om jou stem te hoor. Hoe gaan het, my kind? Goed, dankie. En met ma? Al soveel beter nou dat ek met jou praat. Ek verlang my dood. Ek laat jou werk maak. Ek sal vir Rikus sê, maat gebel. Bye. Ek is blij dat ons nie meer geheim het as ons. Maar die tint is een kopaan en Kitty Wee maak nie vir my lekker sin nie. Kitty Wee het regtig die haats vir jou gehad. Waar kom kopaan en huiskielik vandaan? Wanneer het hulle gedate? Sy was die laaste paar weke omtrent elke aand by die flat. Oh, nog 'n ding is... Hi! Hi! Hey. Waar is Kopano? Ek wil vir hom dankie sê vir gisterand. Wow, what a night. Hy is gauw bank toe. Ek sal vir hom sê het hom gesoek. Dis oké. Okay. Ek wag sommer. Daai pal van jou is quite the hunk. En wat 'n gentleman. Hy check altyd of ek oké is. Laat my lag as ek down voel. Ek is die lekkerste girl in die hele wêreld. Dans als gereeld. De embryo wordt vrijdag ingeplant. Hoe laat moet ik hier wees? Zo 8 uur. Sy is zeker eens reg hiervoor. Als je nog enige vrouw hebt, kom sien my. Ek wil buitendien weer deur die prosedure gaan. Jy hoef regtig nie. Ek is 'n betroubare bron van inligting op standby. In elk geval, my selfoon is die hele tyd aan. Bel my enige tyd. En oor jou dieet. Sy is klaar op die eetplan. Jy gaan steeds aanvullings moet neem. Ek kan myne kry. Behoorlik opgestok. Reg so. Maak seker jy rus goed uit voor Vrydag. Is jy baie besig by die werk? Ek het 'n paar goed om af te handel, maar niks veel eisie. Ek sal met liefde jou werk oorneem. Jy is besonder stil. Was okay? Ja, ek het gehoop rond 2 sou makliker wees. Want ek hier het ons net 1 embryo oor. Voel soos Daniel se laaste kans. Bly net positief. Ek slaat vir 'n kliënt. Verskoon my en dankie vir alles. Hoe gaan dit nou met jou en Emma? Goed. Ons het onlangs 'n stywe bult uitgeklim, maar gelukkig kan ons dit uitsorteer. Ja, daar is maar altyd die klein goedjies wat krap. Dit is alles behalwe klein. Emma het aangebied om 'n surrogaat vir Zander en Bonita te wees sonder om my daarvan te sê. Gelukkig het Vanessa tot die redding gekom en sy gaan nou die baba hê. Ja, ek het gehoor. En ek haal my hoed af vir. Dis 'n groot verantwoordelikheid. Maar dit maak sin. Vanessa en Bonita is so susters. Emma en Bonita aan die ander kant. Ag, Emma was so raastig. Maar dit my laat dink. Sy wil duidelik nog kinders hê. Ons het nog nie so daaroor gepraat nie, maar as sy bereid is om swanger te raak met iemand anders se baba, sal sy tog seker graag ons baba wil dra. En hoe voel jy daaroor om pa te word? Ek dink dit sal fantasties wees. Stadig, neef. Trou ten minste eers met haar voordat jy weer sulke goed begin praat. Emma is ordentlik. Ek moet seker by die kantoor kom. Dis altyd van die jaar. Almal is om vakansie te hou, maar iemand moet die werk. Cheers. Sien jou. Dankie vir gisterand. Ek weer is horrible om te onthou. Hoe lank nog? Net 'n rukkie, please. Jy hoef nie chocolates en blomme aan te dra nie. Speel net saam. Okay. Hoe kan ek nie sê vir een van my beste pelle? Man sal ons beksor met iets soort en gou ook. Wat bedoel jy? Details oor ons relationship. Gabby en Romeo is nog nie heeltemal convinced nie. En hoe convince ons hulle? Ons bly by die waarheid. As hulle wil weet wanneer jou feelings vir my begin het, dink aan Romeo. Gebruik dit by naam. Okay. En wat gaan jy sê?
Ik zal iets opmaken, zolang ons timeline hetzelfde is. Verstaat is. Shh, Debbie. Zoem mij vannacht. Die inplanting gebeur vrijdag. Hou maar duim vast, daar is nie probleme nie. Ach, there won't be. Dr. Sanders is an expert. Het jy toe vir Tsakani gebel? Gaan jy hulle sien oor Kersfees? She's going to Durban with a boyfriend. And I'll be spending Christmas with the most beautiful woman on the planet. Can't think of anything better. Should we go to my place? When will the guys be back? Nie gou nie. Ons kan popcorn maak, 'n movie kyk. Oh no. I have other plans for you, ma'am. Op die bank. Why not? No one's here. Okay, fine. I'll just have to entice you with my silky smooth moves. That will like see. Oh, dis beter. Aansienlik. Nee, sis man. Gedraai julle. Voor de dingen met die IWF? Goed. Ons het alles volgend gefinaliseerd. Wanneer gebeurt het? Of is dit een staatsgeheim? Dinsdag en vrijdag. Is jy al right? Ik zal wees. Zolang ik allemaal hulle kant breng. Wie is allemaal? Ik is bekommerd door Vanessa. Ze moet rusten, maar ze hol nog steeds achter cliënten aan. Toen ons bij de kliniek was, het iemand haar gebel. Ze het alles net zo gelos en uitgehol. Zeker Clinton sal leer. Toe maar, ze gaan nou nie dood werk nie. Dis meer 'n PR meeting. Ons is basically gerap vir die jaar. Oeh! Hi julle. Hallo prinses. Jy lyk baie snazzy. Ons het klaar geshop, nog aan ons nails verf en make-up aan sit. Asseblief papa, kan ons. Nou maar goed. Wees en tannie Eggie Zana. Ik zal me weer recht maken. Okay. Oeh, kom hier, liefie. Bye. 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 Daar enetjie draai van Eggie behoorlik om haar pinkie. Nie dat Eggie omgee nie. Ek kan nie wag om te sien wat ons kleintjies eendag met haar gaan regkry nie. Hey, is Vanessa nog op kantoor? Ze was heel dag missing. Nou, sy en die klein dit seker na die venue gaan kyk. Venue? Is dit wat jy dit noem? En jy kan maar oppraat van die kliënt. Sy naam is Clinton. Hy's 'n ex-flame van Vanessa. Die twee het tot na middernag gekuier. Hulle het 'n wit warm affair reg onder ons neuse en niemand sê 'n woord nie. Ek glo dit nie vir 'n oomblik nie. Sy sal haar nie nou in so iets begewe nie. Wys jou goed ken jy haar. Dis genuine. Dit lyk so. Dis weird. Ons het al baie saam uitgehang en hulle het skaars na mekaar gekyk. Hoe kan hulle mekaar nie uitlos nie? Sorry to disturb. Los die games, julle. Wat is genuine aan die gang tussen julle twee? Ek wou al lank al hê saam met my op 'n date gaan. Maar ek het nee gesê. Ek wou nie ons friendship risk. Ek het opgehou om te draai. Tot 'n rukkie terug. As jy in love is, is jy in love. Ek het ook besef ek voel dieselfde. Toe gaan ons verskillende lunches, 'n drink hier en daar na werk. This is the real thing. Ek voel dit in my gut. Dit
dankie vir 'n heerlike ete. En ook die saamstap. Ek waardeer dit. Ek wil eintlik net uitvind waar jy bly. Is dit so? Kan ek vir jou koffie maak? Jy is niks sterker nie. Daar is nie 'n manier nie. Jy moet nog huis toe bestuur. Was nie deel van my beplanning nie. Gedraai jou. Dankie vir vanmiddag. Jy het my span baie mooi gebrief. Almal het behoorlik aan jou lippe gehang. Ek sê bly het Brein my 'n kans gegee. Ons sal jou nie in die steek laat nie. Ek weet. Jou maatskappy het 'n baie goeie reputasie. Die baas ook. Ja, toe. Lekker slaap. Ons gesels môre weer. Kan jy nog jou belofte aan my onthou? Toe ons net 8 was. Agter die skoolsaal. Net voor die prysuitdeling. Nee, regtig nie. Jy het gesê jy gee my 'n love bite vir elke prys wat ek kry. Dit was 6, as ek my nie misgis nie. Nou vat jy 'n vet kans. Ek het jou drukkies beloof, niks meer nie. Ah, so jy kan dit onthou. Mooi. 6 love bites. Val weg. Moet nie simpel wees nie. Maar as jy nie wil nie, dan sal ek. Kom hier. Moet rij. Ik zie je morgen. Ik vlieg eerst later vanavond uit. Zie gauw zo wat ik kom plek krijg. Ek is nog in Hillside. Ek gaan nog ek kan iewers koffie kry, maar alles is toe. Dis reg, Solien. Ek bel jou sodra ek land. Bye. Hey. En as jy so hier staan met 'n smile op jou bakkies? Ek wonder maar oor die verlede, toekoms. Dinge het maar sleg gelê toe ek weer in Hillside dan gekom het. Willem Spies wat hier rondhang. Ek sou nie wil skei nie, toe die koppe stamp met Lesedi. En net aan Orkee wat my vuil kykie gee. Dis nog 'n mond vol. Maar dis nou oor en verby. Dis tyd vir 'n nuwe begin. Ek sien kans vir enigiets. Ek is bly vir jou. Maar wat het so skielik in plek geval? Ek het vroeër vandag 'n oproep gekry van 'n PI Bel. Ek vlieg vanaand om hom te ontmoet. Ontspan, dis nie op skure besigheid nie. Ek doen dit vir liefde. Ek het daai eintlik opgespoor. Die vrou wat daai terapeutiek besit het. Sandra. Al dit sien nie dis steeds dieselfde oor my gevoel nie. Alles het intussen verander. Ek is nou suksesvol en baie wyser. Sy moet dit nog net besef. Op sterkte. Ek hoop dinge werk uit soos jy hoop. Dankie. Jy raad nodig. Hierdie een of is hierdie een beter?
hang seker af waar jy gaan rondhang. Clinton het my gevra om sy plus one te wees by die Women and Children Matter funksie vanaand. Wens seker te werk met sulke benefits gehad. Ek gaan nie in 'n werksedanigheid nie, maar sy vriendin, Dierick en Justin hanteer die funksie namens Brainwaves. Yeah, right. Vertel dit vir iemand wat dit sal glo. Wat gaan aan met jou, Bonita? Is jy kwaad vir my? Ek is nie kwaad nie, ek is die hel in. Ek kan verstaan dat jy gespanne is oor môre, maar jy verstaan, Bogrol, daai embryo is my laaste kans. Dis al wat ek oor het om Daniel te red. Besef jy dit? Natuurlik. Wat ek nie verstaan nie is hoekom jy my kop afbyt. My kind se lewe hang van jou pregnancy af. Wat doen jy? Spring in die bed met 'n ander man. Wat? Jy het 'n kontrak geteken en jy sal dit nakom. Maak nie saak hoe desperaat jy is vir aandag nie. Jou rondslapery stop nou. Het jy heeltemal gek geraak? Jy voel my nie, Vanessa. Xander en Justin mag dalk val vir jou stories, maar nie ek nie. Jy en hy Clinton Fenn kan julle hande nie van mekaar afhou nie. Ek het gisterand gesien hoe julle te kere gegaan het. Jy maak gevaarlike en verkeerde afleidings. Nog een woord oor Clinton en jy sal spyt wees. Alles wat ek vir jou opoffer en dis hoe jy my behandel. Wat soort mens is jy? Seker jy wil op daai bank sit. Hoekom? Wat fout met hom? Hoor Alexa, lekker geslaap? Ja, dankie. Ek moet by die werk kom. Wag 'n bietjie. Wat van jou speech? Jy preek elke oggend vir ons oor hoe vuil die plek is en wie moet skottelgoed was. Wat is aan die gang? Ja, dis nogal vreemd. Ek kan die bank laat skoonmaak as jy wil. Hoekom? Sommige net gedink is tyd. Voor die gaan, ek het ons pos by die huis gaan afhaal. Dit's goed vir jou ook. Ek is jammer oor gister. Dit was 'n fout en dit sal nie weer gebeur nie. Asseblief nie. Sluit ten minste die deur. Do not disturb bordjie kan dalk beter werk. Ja, okay, ek kry die boodskap. Moet geweet jy so wild, nê? Moet sommer so op die bank te doen. Weet wat op die bank gedoen? Ek slaat vir werk. So vir die gym moet uitkom. My broeke deesdae 'n bietjie stywer begin sit. Is al van gister af so stil. Het ek iets verkeerd gedoen? Glad nie. Ek wil jou net nie opsaam met my probleme nie. Hey. Ons is in 'n verhouding. Wat jou raak, sluit my in. Wat het gebeur? My onderhoud met die maatskaplike werker gister. Dit het nie goed gegaan nie. Jy was dan so positief. Maar als dit vlot verloop tot sy gevra het waar ek bly. Sy was glad nie beïndruk nie. Hoekom nie? Omdat ons saam bly. Ek het aan haar verduidelik dat jy soos 'n pa vir Tinus is en dat dit juis vir hom die stabiliteit gee wat hy nodig het. Het geen verskil gemaak nie. Sy het losgetrek met 'n preek dat ek my kind se belange eerste moet stel. Asof ek die akeligste ma op aarde is. Watter eeu leef die vrou? Sy kan nie haar eie vooroordeele op ander mense afdwing nie. Jy is 'n wonderlike ma, Emma. En solank jy dit onthou, is daar hoop. Ek kry my kaart daar vir jou saam. Ek gaan 'n taxi vat. Ek wil wyn drink. Kwai, onthou net, happy hours tussen 6 en 7. Hoe cool is dit? Ons kan actually na double dates doen. Solank ek daarom nou en dan 'n single date kan skoor. Natuurlik. Die geheim tot 'n suksesvolle verhouding is die perfekte balans tussen my tyd, ons tyd en almal tyd. Dude, jy date self help. Gepraat van verhoudings. Jy het my en Kapana gegrill vir details, maar jy is net so secretive. Hoe het jy 'n story develop? Dat is veel om te sê nie. Ek smaak al vir Gabby sins forever. Ek het net die guts gehad om vir haar te sê nie. Huh? Ek het hom heeltyd encourage om met 'n go te gee. Dankie tog, ek het persevere. Sy het ja gesê vir een date en die res was history. Dis eintlik frak snacks. Ons stories is so te sê presies dieselfde. As ek dink hoe ek amper opgegee het,
Ek bly jy het nie. Hey. Where have you been hiding? I've been looking for you. Nie hier nie. Gister was erg genoeg. Toe Willem ons betrap het. It's not as if we did anything wrong. Dis nie die punt nie. Die enige idee ongemaklik dinge tussen ons is, ek kan hom nie eers in die oë kyk nie. Ek verstaan. But then again, it's not his eyes you should be looking into. There's no reason to feel bad. Willem, whoa, he's done much worse. Ek is nie Willem nie. Hi sis, jy het vanoggend by die woonstel vergeet. Ek was bang is dringend. Dankie. Wat is dit, Rikus? Op die bank van alle plekke. Ons sit daar. Partykeer eet ons kos daar. Ek het vanoggend op daai bank gelê. Jy het gesê jy gaan nie by die huis wees nie. Hoe moes ek weet Willem se meisie gaan kanselleer? Ek het meer van jou verwag. Hey, relax. He's only pulling your leg. Dit maak dit makliker nie. Okay, next time we'll go to my place. Obviously. Or if you move in with me, you won't have to worry about Willem and Rikus at all. Het jy nie waar nie, Dr. Chucky? Ek verstaan nie wat die maatskaplike werker se probleem is nie. Die feit dat ons saam bly is hoegenaamd nie nadelig vir Tien, is nie inteendeel. Nou, ek sien ook nie die probleem nie. Wil sy hê iemand moet op haar eie bly? Sukkel met pot aan die kook te. Ja, vra dit. Ek sommer lus om gaan sien haar. Moenie inmeng nie, Marco. Al wat jy kan doen is om Emma te ondersteun. Nie noodwendig nie. Ons gesprek gister het my laat dink. Jy is heeltemal reg. Die volgende stap is trou en ek kan nie sien hoekom ons moet wag nie. Ek was nie ernstig nie, maar dit maak sin. Ons ken mekaar al jare. Ons was vir hoe lank in 'n verhouding? Daar het baie intussen gebeur. Jy was verloof. Asseblief, ek wil nie oor my vorige verhoudings praat nie. Jy kan nie maak asof Estie nie 'n groot deel van jou lewe was nie. Dis verby, Diedrik. Hoe gouer almal dit aanvaar en aanbeweeg, hoe beter. As ek en iemand nou trou, kan dit aan haar gunst stel. Nie dat dit die enigste rede is nie, maar dis 'n goeie motivering om dit dadelik te doen. Wat? Hoeveel keer het jy die woord liefde gesê? Nie een keer nie. Jy wil trou omdat dit prakties is. Ek is te oud vir feesverhale. Ek was lief vir Amorey en Olivia. As nie een van daai verhoudings kon hou nie, wat se kans het 'n gerieflikheidshuwelik gaan werk? Ek is nie jy nie. Jy maak 'n fout, Marco. As ek geweet het jy sou so reageer, het ek dit nooit met jou bespreek nie. En dit? Ek moet hier wegkom. Stadig. Wat doen jy? Waarheen is jou pad? Dit maak nie saak solank ek hier hoef te bly nie. Onita, los my. Wat het gebeur? Jy en hy klink en Fen kan julle hande nie van mekaar afhou nie. Ek het gisterand gesien hoe julle te keer gegaan het. Jy maak gevaarlike en verkeerde afleiers. Nog een woord oor Clinton en jy sal spyt wees. Ek en Vanessa het vasgesit. Toe dreig sy my daai kyk in haar oë. Jy het seker verkeerd verstaan. Nee, Sander, ek het nie. Sy het gesê ek sal spyt wees. En sy het dit bedoel. Vanessa sal nooit so iets sê as sy nie baie goeie rede het nie. Ek hoop jy het haar gekonfronteer met jou wille aantuiging sê. Hoekom is ek hier verbaas nie? Ek moes geweet het. Jy kies altyd haar kant. Sy kan my lewe bedreig, maar jy sal nog steeds glo sy's 'n engel. Jy het geen bewyse dat sy en daai man in 'n verhouding is. Hy's 'n predator. Enige iemand kan dit sien. Ek het haar gewaarsku, maar sy wil nie hoor nie. Behalwe as... No way. Hoe kon ek so blind wees? Wat? Sy wil uit die kontrak uitkom, sy wil nie meer die embryo dra nie, maar sy het die guts om dit vir ons te sê nie. Dis al wat sin maak. Hoekom is sy so desperate om die embryo se habitat op te voeter? Ek kan nie besluit of ek koffie of 'n kalmeerpil moet voorstel nie. Hoe voel jy oor môre? Vanoggend is ek nie so seker nie. Ek en Bonita het 'n helse argument gehad.
Ek het gewonder wanneer die bom gaan bars. Sy was gister hier. Sy het haar eie idee oor wat tussen jou en jou kliënt aan die gang is en niemand kan haar anders oortuig nie. Ek sit hier as ek dink aan al die goed wat sy kwyt geraak het. Sy het geen reg nie. Ontspan. Die mense wat saak maak glo nie. Ons almal weet hoe irrasioneel Bonita optree as haar kind betrokke is. Dankie, Wins. Dit beteken baie. Dankie ook dat jy vir 'n paar dae na Carmen kyk. As dit vir jou en Ekkie was nie, was ek verlore. Enige tyd. Dis 'n plesier om haar in die huis te hê. Jou skelm weet pas hier aangekom. Geen onbetaamlike gedrag in my restaurant nie gehoor. Hey. Hey. Wag jy lank? Glad nie. Ek het in hierdie aangekom. Maar baie dankie dat jy tyd gemaak het om my te sien. Ek voel dit soos déjà vu, die. Hy kyk in jou oë. Jou stem toon die manier hoe jy met jou vingers speel. Ah. Nou onthou ek. Shucks. Ek gaan ons verhouding beëindig. My hart kan net soveel vat, Vanessa. Asseblief, Clinton. Respekteer my posisie. Voilà. Wat presies is jou posisie? Ek sien. Die CEO van Women and Children Matter mag nie met die eienaar van Brainwaves flirt nie. Dis 'n redelike versoek. Absoluut. Ek's ernstig. Dit is my moeilik om my afstand te hou. Jy vlei my. Laat my goed voel. Ons is nie meer tieners nie. Natuurlik nie. En ek respekteer dit 100%. Is jy okay, Vanessa? Nog nie, maar ek sal okay wees. Wel, môre is 'n groot dag. Kom ons praat liewer oor jou. Sien jy uit na vanaand? Baie. Ek weet sommer dit gaan 'n sukses wees. Daar's net een ding. Wat op aarde gaan ek aantrek? Jy is skaal, Willem, gaan trek vir jou iets aan. Die minste wat jy kon gedoen het was om te klop. Hoe moes ek weet jy is besig om my meisie te entertain? Dis my kamer. Wie jy verwag hier, Pous? Dit kon 'n inbreker gewees het. Die woonstel was gesluit en my kamer hier was toe. Jy het geen reg gehad om aan te kom nie. Wat anders moes ek doen? Vir myself sê, "Af, dit kan nie 'n inbreker wees nie." Seker Willem en sy vriende. Baie snaaks. Waarsku ons volgende keer as jy beplan om 'n meisie woonstel toe te bring. O, jy en Fakani het niemand gewaarsku nie. Julle het gesê julle gaan nie by die huis wees nie. Dis nie die punt nie. Bly my kamer uit. Wat het gebeur, Marco? Niks. Ek wou maar net met jou praat oor iets. Dit het dringend geklink. Ek dink daar's dood in die familie of iets. Daar's nie dood in die familie nie, maar dit is dringend. Sit. Ek het lank gedink oor ons en ek het 'n besluit geneem. Ek neem jou nie kwaliek nie, Marco. Enige man in jou posisie sou dieselfde gedoen het. Vandat ek hier aangekom het, was daar net drama. Ek verstaan as jy nie kans sien om langer met my opgeskep te sit nie. Jy verstaan verkeerd. Ek is nie enige man nie en dis nie 'n kwessie van met jou opgeskeep sit nie, inteendeel. Ons weet waar ons met mekaar staan. Om te trou is die volgende logiese stap. Is
jy seker hieroor? Doodseker. Sê jou saak met Tinus ook help. So wat sê jy? Sien jy kans om vir 'n tweede keer verloof te raak? Met my te trou? Dit sal vir my voorreg wees. Die vermetelheid om nog agter my aan te hardloop, broekal. En hy made fun of us. Unbelievable. Dis nie snaaks nie, Fikani. Ek is getraumatiseer. Oh, come on, Dr. Wilman. How many naked patients have you seen before? Nie so nie. En Willem se familie. Daarom sal is hopeloos te klein vir my en 2 maande. Kort my eie plek. I agree. A lady needs her space. Precies. There are really nice and affordable apartments close to the clinic. I'll look around if you want. Sal jy dit reg doen? Yes, why not? Hebo, you my girlfriend. Ek dis wat ek bedoel nie. Van jy my nie probeer oortuig om by jou in te trek nie. I've already done that and you declined. I respect your decision. Not that I understand it, but that's not the point. Om by Karel in te trek is 'n groot besluit. Ek weet, but I'm not taking it lightly. I'm serious about you, Alexa. I see a future for us together. We might as well, you know, get used to living together. Oh. Sien jy dit sleg vir ons verhouding? In what way? Dalk hou jy nie van die manier hoe ek die tandepasta uit die buisie druk nie, of dalk snork ek en weet dit nie. Our relationship is more important than a tube of toothpaste. If we have a disagreement, we talk about it, like adults. Or is this about your parents? Do they expect you to get married before you move in with the guy? Praat jy nou van my pa met sy tweede gesin of my ma wat in die tronk sit? Point taken. Hulle het geen sê nie. Dit is my besluit. And I'm not going to put any pressure on you. Nou, goed dan. Goed dan wat? Ek sal by jou intrek. Are you sure? Gaan jy my nou probeer oortuig om dit nie te doen nie? Never. Hey, you just made me the happiest man alive. Carmen is nog by Vincent Aggie. Dus sien hoe kom ek hier is. Wat gaan aan? Sit asseblief, beide van julle. Ek wil nie my rok rekel nie. Dit sal moet wag tot môre. Is dit 'n regte funksie wat jy nie kan mis nie, Vanessa? As dit gaan oor die prosedure môre, ek is groot genoeg om verantwoordelike besluite te neem. Twak. As jy verantwoordelik was, sou jy lankal in die bed gewees het. Jy hoef my bekommerd te wees nie. Ek het 'n wonderlike metgesel wat mooi na my sal kyk. Regtig. Alwan hy belangstel is om jou in die bed te kry. Vra haar om stil te bly, Sander. As daar môre iets fout gaan, ek sal jou dagvaar dat daar niks van jou oorbly nie. Hoor jy my? Om oor Vanessa te skree gaan niks oplos nie. Iemand moet iets doen. Goeienaand. Hey. Clinton sal jy. Aangenaam om kennis. Sander, mykies. Ah, Carmen se pa. En as ek vir Vanessa kan glo, is jy 'n superheld. Sy het ook net positiewe dinge oor jou te sê gehad. Kan sy daarmee aanspreek? Lyk my sy vertel halwe waarhede. Ek's reg om te ry. Lekker aan. Bye. Yes. Goeienaand. Kan ek help?
jammer om te plaag. Ek is eindelijk op soek na Marco. Dalk sit ek by die verkeerde plek. Nee, is nie. Hy stort net gauw. Kom so lank in. Hy sal nou klaar wees. Dis oké. Ek moes gebel het. Maak jy saak nie. As jy nie omgee om 'n paar minute te wag nie, dan... Jammer. Ek wou nie plaag nie. Jy plaag glad nie. Laat ek gaan hoor hoe ver is hy. Dis oké. Dis nie dringend nie. Wie moet ek sê het hom gesoek? Niemand belangrik nie. Is vroeg. Nou, ek het gedink ek moet dalk iets vuur doodslaan vir ons ry. Kry jy Vanessa nog steeds? Ek het haar nog nie weer gesien na sy gestrand uit te sien. Dit seker in die vroeë oggendere eers hier ingesluip. Solank sy uitgerus is vir die prosedure. Sy slaap nog. Dalk moet jy haar eerder gaan wakker maak. Sy is hier daar nie. Haar bed is opgemaak en daar lê 'n aandrok op. Sy moes tussen twee rokke besluit vir die funksie. Dis die een wat sy nie gekies het nie. Dit lê al van gister af daar. Sê jy het glad die huis toe gekom? Sy het vrugtig by hom oorgeslaap. Na als, wat is fout met haar? Daniel se lewe hang hiervan af. Ek gaan haar nooit vergewe nie. Is Vanessa? Hai. Waar is jy? By die kliniek. Ek wou julle net laat weet het. Weet jy gevat? Sê die. Ek het gisteraand by haar oorgeslaap. Ek het die kans gesien by Benita nie. Nou, dankie dat jy laat weet het. Ons is op pad. Sy is klaar daar. Sy het by die serie oorgeslaap. Sy lieg, sy was by hom. Vanessa is die onnoosel nie. Sy weet wat op die spel is. Jy het nie gesien hoe hulle aan mekaar hang nie. Ek sweer ek vat haar hof toe. Dis genoeg. As jy nie nou bedaar nie, los ek jou net hier. Ek het nie geweet jy kom so vroeg in vandag nie. Toch, ek het jou gesê. As die eerste so besig as ek nie betyds aan die gang kom nie, kry ek nie al my draaie nie. Oh, Wins sal in sy spoor moet trap. Voor jy beleef sy klandisies deel. Maar gelukkig verskil ons spyskaarte hemelsbreed. Ek bedien nie Marokkaanse hoender en couscous-slaai nie. Skus. Ek weet nie wat fout met my nie. Ek kan skaars my oë oophou. Ek het so agtergekom. Ek het gisteraand saam met die hoenders gaan slaap. Ek wou nog gesels en toe ek weer sien is jy weg. Jammer. Toe maar. Ek sal vandag vir jou vitamiene by die apteek kry. Jou gestel is seker af. O, ek het skoon vergeet om jou te sê. Iemand het gisteraand by die woonstel opgedaag op soek na jou. Jy was nog in die stort. Dit was vreemd. Sy wou nie wag nie. Sy het net gesê jammer in die pad gevat. Sy het ook nie haar naam gegee nie. Moet sy gelyk? Baie mooi. Blonde krulhare. Ek skat sy is in haar vroeë 30's. Was dit Estie? Ek weet nie. Dit klink so. En toch is sy sy skoop toe. Sy is destyds sak en pak weg. Wat soek sy dan hier? Siyabonga baie dankie, gents. Ja. Just put it there, we'll say it out later. Dankie dat julle my goed aangeraai het. Plezier. Ah, nice. Julle gaan baie lekker hier bly. Of course, with me as a roomie, it's a done deal. En julle het die plek net vir julleself, julle eie bank en alles. Ek weet gelukkig waar julle bly as ek iets vergeet het. Laat ek by die werk kom voor my baas my fire. Cheers, sis. Enjoy. Ach, I thought they'll never leave. Yeah. Welcome, gorgeous. From now on, it's a case of mi casa, su casa.
voel skoon vreemd. Why? You stayed here many times before? Ja, as 'n kuiergas, ja. From now on, it's your home as well. I've already made a cupboard space for you in the bedroom. Jy moet nog sê hoeveel ek elke maand moet bydra. No, no, don't worry. I've got everything covered. Ek verdien ook 'n salaris, Vikani. I'm more than capable of providing for us, Alexa. Hallo. Wat het geword van equal partnership? Jammer, maar ek drink daarop aan. Anders gaan dit nooit soos my huis ook voel nie. Okay. We'll drop the monthly budget tonight. Who's responsible for it? Buddy, buddy, bar, buddy, buddy, bar. Happiness? Mm-hmm. Oh. There you go. Dankie. Jy kan regtig gaan. Daar is soveel vir my kan doen. I want to be here. That's what friends do. Support each other. Well, wat van jou werk? Pam has already rescheduled all my appointments. To think within the next hour or two, you'll be carrying a genetically selected, pre-approved Xavier embryo. Wow. No pressure. How do you feel about being pregnant again? Okay. Ek weet daarom min of meer wat van my wag. Ek is bekommerd oor Bonita. Sy is totaal irrasioneel. Kan jy glo sy wou gister uittrek? Nou, al die goed wat sy vir my gesê het. Nee, wag. Kom ons praat liewer oor iets anders voor ek weer kwaad raak. I'm sure she'll settle down. She's been so stressed about Daniel lately. She's not thinking straight. Jy het die reg om my te skel vir alles wat sleg is nie. Ja. Nora. Hi. Where's Sander? Nog by Daniel. Hoe was die party? Lekker, dankie. Alles het goed afgeloop. In die afterparty? Het jy fun gehad? Kom ons fokus eerder op wat vandag gaan gebeur. Wil jy dit nog doen? Hoekom dink jy seker? Dalk omdat jy skuldig voel? Waaroor? Ek weet nie. Sê julle twee my. What are you on about, Bonita? Ek is nie stupid nie, Lissetti. Vanessa was gisteraand by hom, nie by jou nie. That is not true. Hou op. Ek weier dat julle my vir die gek hou. Bonita, dis nog genoeg. Kom. Moet jy altyd vir haar cover? Verskoon ons asseblief. Versigtig. Esty is nie hier nie. Sy is gewinkels toe. So dis waar. Sy's terug. Jep. En sy is hier om te bly. Ek kan vaar jy en Emma's history. Wat laat jy so dink? As jy nie was nie, sou jy nie hier gewees het nie. Ek het nou nie gedink jy en Emma gaan hou nie. Hel, jy vat skaars na. Hey, you back. Jy weet nie waarvan jy praat nie. Face it, Mark, jy voel skuldig. Die een het jou bed warm gehou terwyl jy vir die ander een gewag het. En ek blame jou nie. Hulle is al twee nogal hard. Keep your options open. Slim van jou. Ek wil jou nooit weer oor Esty of Emma hoor praat nie. Verstaan ons mekaar? I prefer the second option. Weet jy of dit van my werk nie? Third option then? Opsie 1 lyk meer ingewikkeld as wat dit is. I'm not so sure. It involves a lot of technique and once you get started, I don't know, there's no turning back. Ek neem aan jy praat oor meneer Kloete se operasie môre. Ag, die stomme man is so op sy senuwees. Die hartomleiding. Oh, nee, matrone. Ons kan nie besluit wat ons vanaand gaan eet nie. Is dit nodig om dit in werkstyd te bespreek? Ek dog jy moet in teater wees. Indeed, mamso. If you do the cooking, you choose. Ha ha. Ek verstaan nie die probleem nie. Gaan eet in 'n restaurant as julle nie saamstem nie. Ek en Vikani bly nou saam met Trone. Aandete maak is 'n belangrike kwessie. Het julle so waar skelm gaan trou? En julle sê niemand iets nie. Waar is jou ring?
Dat was nog glad niet zulke praatjes nie. As jy mee saam bly, kan jy net sowel trou. Ek verkies om iemand eers behoorlik te leer ken voor ek daai stap neem. Was jy by die fertiliteitskliniek? Nee. Wil jy nie gou gaan kyk wat anders is nie? Vanessa se prosedure is lank al verby. Praat met hulle dokter, is hulle huis toe? Sorry, ek kan nie daar gaan inmeng nie. Die fertiliteitskliniek het hulle eie personeel. Dis nie asof ek jou vra om iets onwettig te doen nie. Het dit goed gegaan? Ek vat hulle huis toe om te gaan rus. Toe maar, ek sal. Is jy okay? Hoe voel jy? Bietjie moeg, maar dis te verstaan. Ek sal die woord versprei. Almal wil weet. Wow, het jou meeting gegaan? No issues. Clinton stuur groete. Hy sê hy hoop alles goed te gaan en dat jy okay voel. Hy sal later kom inloer. Natuurlik weet hy daarvan. Dis mos nie 'n geheim nie. Hy het my gisteraand spesiaal vroeg by hulle sê die gaan aflaai sodat ek genoeg slaap kon inkry. Ek gedink dis beter om eerder daar te oornag. Verdere konflikte vir my. So jy en Clinton het nie... Nee, Bonita, ons het nie. Ons is net vriende. Dis wat ek die hele tyd vir jou probeer sê. Dit was als in jou kop. Jy het 'n aangeval en beskuldig oor niks. Asse, die bouing is al oor en ons het iets om te vier. Cheers. Op vryheid. Om in vrede in my kamer te kan vry. Ons moet ons slaap raak van die goed. Voel asof ek in 'n tuin bly. Ja, stem. Ek weet nie van jou nie, maar daar skielike rustigheid oor my. Ek is baie lief vir my niggie, maar praat van 'n slawedrywer. Kan nie wag om haar roosters en skedules in 'n vuur te gooi nie. 'N Braaivleisvuur. Yes. Nog steeds nie geleer om te klop nie. Sê nou ons verskaal. Hoekom sou ons wees? Man, ek probeer 'n punt maak. O ja ja. Ja, sê nou ons was. Lyk nogal faal. Okay, jy het 'n ander plek wat jy nou kan oorneem. Ek het nie hier oorgeneem nie. Ek wou dit net 'n bietjie beter laat lyk. Ek kan nie help, jy het geen smaak nie. Maar gelukkig het Fikani hoop daarvan. Voor ek vergeet. Waar is my bottel oopmaker? Nee. Dit is die een ding van jou waarvan ons actually gehou het. Vat eerder die. Ja. Ek's eintlik hier om die stoorplek se sleutel te kry. Wil jy van die goed vat wat in die huis was? Wat gesê is reg. Gelukkig is Fikani se plek lekker ruim. Nou ja, start met die wasgoed en die skottelgoed. Kom Simor, hier gaan jy nie aandag en liefde kry nie. Gelukkig het sy van die bottelhoopmaker vergeet. Ah. Ek koop 'n nuwe voorraad. Estie, jy weet toch gelukkig gaan jy weer rok my maag. Hoekom het jy nie laat weet jy kom kuier nie? Ek wou julle verras. Hoe lank gaan jy hier wees? Waar bly jy? Hoe gaan dit met Thomas? Wag, jy my kans om te antwoord. Skus, dit is goed om jou te sien. Jou eerste vraag. Ek het nie kom kuier nie. Ek's terug. Estie. Is dit jy? The one and only. Hallo. Jy lyk goed. Wanneer het jy gekom? Gisteraand en voor jy vra, ek is nie om te kuier nie. Ek's terug. Terug soos in permanent. Dis die plan. Ek het te veel verlang. Jy het soos familie geword. Wel, dis die beste nuus ooit. En natuurlik het jy jou werk terug. Kan jy môre al begin? En niks het verander nie. Dis nog steeds te veel werk vir net een kelner. Dit mag dalk aan die begin bietjie ongemaklik wees met jou en Emma daar. Werk sy vir jou?
Julle is albei groot mense. Julle sal iets uitwerk. Asseblief, kom terug. Jy is een van die beste kelners wat ek nog ooit in diens geneem het. Maar Emma is ook 'n aanwins. Honey, I'm home. Ek's nou daar. Sure, I'm dead on my feet. The procedure took much longer than expected. Oh. I see you had a hopping good time. Ek kan nie hoor nie, ek kom nou. Wow. Ek hoop jy gee om nie, ek moes 'n darm 'n vroulike touch ook inbring. Who's that? Sommige Betsy, herken jy haar nie? Het mos al foto's van haar gesien. Ja, the painting definitely shows a different side to her. Dit is 'n geskenk van Amy jare terug. Sy het iemand gekry om Amy van 'n foto af te skilder. Ek het nooit plek daarvoor gehad nie. Tot nou. Ek was so lief vir haar, ek hoop jy gee om nie. Not at all. As if her eyes are following me. Mm. Nou, maar Betsy se oog het ook jou ding gemis. Hey. How are you feeling? Okay. Bietjie ongemaklik. Maar ek sal oorleef. Well, let me know if I can get you anything before I go. It's fine. Dankie vir al jou ondersteuning vandag. Asseblief, you would have done the same for me. Lekker geslaap? Kan ek vir hulle iets bring om te drink? No, thank you. You've done enough for today. Ek is regtig jammer, Desiree. I don't like being called a liar, especially by a friend, Bonnie. Ek het nie soos 'n vriendin opgetree nie. Eerder soos 'n erotiese ma wat kop verloor het. Asseblief, vergewe my. Okay. Bygones, but never again. Okay, I have to be off. Call me if you need anything. Okay. Lekker aand. Hey. Hey, did you clean out the whole shop? Hier is te veel as te min. Is dit vir Vanessa? Op die spesialis se aanbeveling is baie belangrik dat sy gesond eet. Ek weet wat sy moet eet. Hoekom het jy my nie gesê nie? Dan gaan jy alweer. Het jy nie genoeg ingemeng nie? Ek is my eie baas. Jy het geen sê oor my doen en late, my dieet, my besluite of my baarmoeder nie. As jy my gaan grief gee, stap ek die pad op my eie sonder jou wat die hele tyd in my nek blaas. Moenie my uitsluit nie. Dis my baba. Ek is so jammer oor die goed wat ek gesê het. Ek glo piewer. Ek gaan Vince bring nou vir Carmen. Sal jy vir hulle wag? Dis nie nodig nie. Ek mos hier. Ek kan nie op jou staat maak vir enige iets nie. Wat het ek aangevang? Hallo, Estie. Jy was gisterand by my woonstel. Ek het Emma se verloofring gesien. Geluk. Ek het nie gedink jy gaan terugkom. Jy skuld my nie 'n verduideliking nie, Mark. Ek weet hoe dit lyk. Jy daag hier op en Marco, ek is vir... Ek is die een wat jou gelos het. Jy het aangegaan met jou lewe en ek verstaan dit. Ek hoop jy en Emma is baie gelukkig. Wanneer het jy teruggekom? Gisteraand. En ek was die eerste persoon wat jy wou sien. Ben net groet.
Maak je saakie. Ek moet gaan. Dit maak saak. Cut.